Hi baie, baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na saam met Christus in die Smelkroes en ons is hierdie week by les 12 en les 12 is sterwend soos 'n saadjie. En ons les vir vandag vir Maandag 12 September is sterwe eers voordat jy God se wil ken. Ons geheteksvers vir hierdie week vind ons in Johannes 12 vers 24. In die Nuwe Lewende Vertaling lees dit soos volg: Ek verseker julle, as 'n graankorrel nie in die grond val en sterf nie, bly hy net op sy eie bestaan, maar as hy sterf, lewer hy 'n groot opbrengs. Johannes 12 vers 24. Ek lees weer. Ek verseker julle, as 'n graankorrel nie in die grond val en sterf nie, bly hy net op sy eie bestaan, maar as hy sterf, lewer hy 'n groot opbrengs. Johannes 12 vers 24, Nuwe Lewende Vertaling. Kom ons open met gebed. Hemelsse Vader, baie baie dankie vir 'n nuwe dag. U beskerming in die aand. En dankie Hemelsheer vir die nuwe voorreg wat ons het om hierdie lesie saam te bespreek. Ek wil bid, Here, asseblief, dat U ons insig sal gee in U woord. Dat U asseblief tot ons harte sal openbaar wat die Gees vir ons wil sê. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimskopknop en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, weer eens goeiemôre. Baie dankie dat jy verbaare sal om ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Maandag vir 12 September. Sterf weers eers voordat jy God se wil ken. Nou vir die meeste van ons begeer ons opreg dat die wil van God in ons lewens sal geskied. Maar die vraag is, wat presies is God se lewe se wil vir my lewe? En dit is iets wat Romeine 12 vers 1 en vers 2 aanraak. En die les vra ons om daarna kyk, dit sê Romeine 12 vers 1 en 2 Ek vermaan julle dan broeders by die ontferminge van God dat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdiens. En word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Daar Paulus skryf hier in hoe die gelowige kan weet wat God se wil is en beklem daarmee saam iets baie belangriks as jy wil weet wat God se wil is, moet jy eers jouself aan hom opoffer. Nou vers 2 in die Nuwe Lewende Vertaling of in die Nuwe Afrikaanse Bybel sê dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is wat vir hom goed en dan neemlik en volmaak is. Maar hierdie woordjie dan in die ou vertaling is dit sodat jy kan beproef wat die goeie weggevallige volmaakte wil van God is. So hierdie woord sodat, hierdie woord dan. Wat kom voor dit? Wat bepaal die dan? Daar's 3 punte wat die lesie vir ons uitbring. Die eerste ene wanneer ons dan die groot onverberging van God. Dit wil sê die groot genade wat hy vir ons het waarlik verstaan. Daar waar dit sê Ek vermaan julle dan broeders by die ontferminge van God. Wanneer ons dit verstaan, en waar word God se ontferminge, sy groot genade vir ons geopenbaar? 1 Johannes 4 vers 9 sê: Hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar, dat God sy eniggebore Seun in die wêreld gestuur het sodat ons deur hom kan lewe. En dis hierin waarin dit geopenbaar gaan word. Daardie groot ontferming van God. 2 Wanneer ons ons as lewende offers aan God skenk. Want ons lees ons in vers 1 wat sê dat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. En dan sê dit baie dit is julle redelike godsdiens. En wat beteken dit julle liggame? Met ander woorde ons alles. Ons hele lewe. Ons alles is aan God 'n lewendige 'n heilige en welgevallige offer. Mes sê baie keer, ek sê van die persoon sterf, maar sal ons vir hulle lewe. Dit is belangrik. En dan 3. Wanneer ons denke vernuwe is. Vers 2 wat sê en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed. Nie meë vertaling sê die vernuwing van jare verstand soord jye kan beproef wat die goeie weggevallige en volmaakte wil van God is. So wanneer ons verstand gaan vernuwe, sal ons verstaan wat God se wil vir ons lewens is. Maar daar's 'n Engelse vertaling wat hierdie vers 2 so mooi duidelik voorstel en dis die Easy Read version. Dit sê don't change yourselves to be like the people of this world, but let God change you inside with a new way of thinking. Nou wat is daai new way of thinking? Ons het gister gekyk waar dit sê laat hierdie gesindheid in jyle wees wat ook in Christus Jesus was en dit is daai new way of thinking. Then you will be able to understand and accept what God wants for you. You will be able to know what is good and pleasing to him and what is perfect. So hierdie nuut gemaakte denke. Wat gaan maak dat ons God se wil kan verstaan? Hierdie vernuwing rus egter op die dood van die eie ek. Soos wat ons sê hierso in die opskrif van die les, sterwe eers voordat jy God se wil ken. Christus het nie net vir ons gely nie, dit was nie genoeg nie. Hy moes ook sterwe. Vra die Heilige Gees om te wys in watter sy van jou lewe die eie ek nog nie dood is nie. Watter dinge wil die Gees hê moet jy opgee sodat jy 'n lewende offer vir die Here kan wees. Nou die eie ek steek baie keer kop uit. En baie keer is ons onbewus dat die eie ek nog groot is in ons lewens en daarom laat God dan baie keer vier doop en smeltkruise toe. Want dit bring dan hierdie eie ek aan die lig, openbaar aan ons dat die eie ek nog so groot rol speel. En sulke leiding is natuurlik om sonde te konfronteer, maar dis nie al nie. Dit gee ons ook insig in Jesus se selfoorgawe aan die mensdom. In Elizabeth Elliot se boek A Quest for Love, bladsy 182 lees ons die volgende: Die oorgee van ons harsbegeertes is waarlik die enigste manier wat ons naaste by Jesus se kruiservaring kan verstaan. Ons eie kruise, hoewel dit onemeetbaar kleiner as die van ons Heiland is, byt 'n mens die geleentheid om as deelgenoot in sy lyding hom beter te begin verstaan. In elke vorm van lyding wat ons deurmaak, roep hy ons tot daardie deelgenootskap. Dan ons vraag aan die einde van die dag lees ons volg. Dit sê: Lees Romeine 12 vers 1 en 2 en bid daaroor. Dink nou aan die dinge wat jy sal moet prysgee sodat jy 'n lewende offer vir Christus kan wees. Hoe help dit jou om die lyding wat Jesus ter wille van jou in die kruis moes deurmaak beter te verstaan? Hoe kan hierdie kennis jou help om saam met Jesus in 'n deelgenoegskap van lyding te wees? Ek wil afsluit met wat Paulus van praat toe Paulus gepraat het van hierdie wat hy 3 keer die Here gebid het oor 'n probleem in sy lewe, hy noem dit 'n doring in sy vlees. En dit wat hy daardeur geleer het en wat die Here vir hom gesê het Ons lees dit in 2 Korintiërs 12 vers 9 en vers 10. Dit sê en hy het vir my gesê My genade is vir jou genoeg wat my krag word in swakheid volbring. Baie liewer sal ek dus in my swakhede roem sodat die krag van Christus in my kan woon. Daarom word ek beha in swakhede, in mishandelinge, in node, in vervolginge en benoudhede om Christus wil. Want as ek swak is, dan is ek sterk. Kom ons bid iemalse Vader. Baie keer kan ons nie verstaan hoe kom ons deur sekere dinge gaan nie. Maar Here ons ons weet dat U ons beswil op U hart dra. En Here dat U weet dat die eie ek ons ons sal vernietig. En daarom moet die eie ek sterf. Want die Here Jesus het gesê dat as ons ons lewe verloor om U te wil, dan sal ons dit wen. Dan sal ons ons die ewige lewe ontvang. En Here, dit is tog wat saak maak, die ewigheid. Help ons Here asbief dat ons onsself sal onderwerp aan u wil, al beteken dit mishandelinge, swakhede, node, vervolging, benoud, Here, vir u hee, ontwil, Here, want ons weet as ons swak is, dan het ons slegs u op wie ons kan steun. Dan is ons sterk. Dankie Jesus die Vader vir vandag se les. Wees met elkeen van ons asseblief vir die res van vandag. Ons bid in Jesus se naam. Amen. Daar sê baie dankie dat u vandag saam ons ingeskakel het. Onthou asseblief deel hierdie met u vriende. Druk die duimpknopkie as jy op YouTube nog nie geregistreer het nie, registreer. As jy ons nog nie gevolg het hier so op Facebook nie, druk jy follow en die like knoppie op ons bladsy en uh, deel hierdie asseblief met u vriende. Ek gaan ook weer die skakel sit vir die audio waar hierdie in audio beskikbaar is op op 'n WhatsApp groep waar dit ook elke keer geplaas word vir die van u wat nie baie data het nie. Weereens baie dankie vir hele gebeurde ondersteuning. Tot volgende keer. God se rykese.